Ons begin hierdie maandag met knoffel. Nou, dis 'n lekker tema om oor te gesels. Ons weet daar's baie mense vir knoffel, maar daar is ook baie mense teen knoffel. Maar ek hoop ons kan jou 'n bietjie inlig vanoggend. Ek gesels met Elmarie Theron. Elmarie, baie welkom by Grootplaas. Hallo Mia, baie dankie. Dankie vir die geleentheid en dan nou ook vir ons luisteraars. Ons hoop ons kan vandag 'n knoffelsaadjie by julle plant. Dat julle lus is om 'n knoffel in die grond te druk. Nou, ek moet bieg. Ek het al nou met baie boere al gesels en nog nooit 'n knoffelboer nie. So jy is my eerste een. En ek dink van my eerste gedagtes rondom dit sal weet is, ons weet daar's baie mense wat knoffel eet. Maar hoe groot is die knoffel bedryf in Suid-Afrika werklik? Mia, ek sou sê daar's baie geleenthede vir baie boere om met knoffel te kan boer. Ons voer tans 75% van die knoffel in, so die geleentheid is beslis daar. Jy moet net kies om die regte variëteit beskikbaar te stel. Verskillende soorte en variëteite groei in verskillende areas van die land. Natuurlik, ja. So jy moet die regte soort kies. En natuurlik 'n produk, jy weet, mense koop met die oog. So jou produk moet mooi en pragtig kan vertoon en kan kompeteer teen 'n internasionale mark. So ek is baie gelukkig, ek voorsien reeds aan van die groot kettingwinkels en dit is wel moontlik, maar die boere moet regtig probeer om hulle produk daar uit te kry en mense in te lig. Ons publiek moet ingelig wees oor die, maar daar is verskillende soorte. Wat is die voordele, wat is die verskille? Op die oomblik is daar net een mandjie in 'n groentewinkel of ja. Op store. So, hoe moet jy weet, is dit 'n ingevoerde produk of is dit 'n Suid-Afrikaanse produk? Waar kry ek die kans of die geleentheid om iets van my eie land, jy weet, ons het ons motto local is ek, waar kan ek my eie produk koop? Dit is vir my baie interessant om altyd 'n persoon se storie uit te vind en ek sal graag wil weet, hoe het jy besluit om in knoffel in te gaan? Dis dalk nie die mees vroulikste tipe boerdery nie, maar hoe het jy daarop geëindig? Ja, ek dink ons vrouens kan dalk baie meer spesifiek wees oor iets, want knoffel is nie 'n baie maklike boerdery nie. Ja. Ons boer langs die pragtige groen Oranje rivier en ons het verskeie verskillende soorte boerderye beoefen en so 3 jaar terug het ons besluit, eintlik maar meestal ek, want my man het sy eie besigheid, het ons besluit om streng net op knoffelproduksie te fokus. Ek het 'n passie vir die knoffel, dis in my bloed, dis in my are. Ek dink almal van ons het iewers in die wetenskapklas het ons 'n ou mielietjie gekry wat ons in 'n watertjie moes druk en jy kan sien hoe hy groei. So dit is vir my daai goed vir hormoon om 'n produk te sien groei van die begin tot die einde. Na jy hom geplant het, hoe hy perfek moet uitkom op die einde van die dag, dis 'n lekker uitdaging. En jy het begin deur te sê daar behoort bietjie meer opvoeding plaas te vind oor, so kom ons fokus op die verskillende variëteite. Geef my bietjie 'n ek wil amper sê 'n biologie les oor wat se verskillende variëteite is daar. Weet jy, kyk, daar's 'n redelike klomp in Suid-Afrika, dink ek fokus ons maar meestal op 3 of 4 soorte. Jy kry 'n giant knoffel wat nie werklik 'n knoffel is nie, hy's baie groot. Hy's meer soos 'n shallot, so hy het nie daai diep smaak nie. Ja. Ek het ook die karoo knoffel gedoen, maar die karoo knoffel hy gee vir jou 'n lekker klomp groot huisies aan die buitekant en dan 'n klomp huisies binnekant. Hy's nie regtig vir my ideaal gewees vir die verbruiker of vir die chef of so nie. En ek het gaan kyk wat is op die winkelrakke. Hoekom sal ons plaaslike boere sukkel met ons produk? En toe het ek op die Spaanse variëteit afgekom. Okay. Nou die Spaanse variëteit is almal lekker groot huisies. Ek het 'n voorbeeld, ek kan vir jou wys. Ek weet nie of julle kan sien miskien ja. Hier nie. As jy hom nou gaan breek, is almal lekker groot huisies. En dis wat 'n ouer gebruik as jy jou kos moet maak. En kyk vir ouens wat nou glad nie knoffel ken nie, jy kry omtrent 8 of 10 sulke groot huisies. En jy weet elke een van daai huisies wat jy in die grond gaan druk, maak weer 'n hele nuwe knoffel. So enige iemand kan dit by die huis doen om sy eie voorraad te bou. En hy het soveel gesondheidsvoordele in, hy het 'n lang raklewe. Dan daar in Limpopo area doen hulle graag die Egiptiese pink en die Egiptiese wit.
Hy het ook jy kry 'n hardnek en softnek. Die Spaanse knoffelvariëteit is meer 'n softnek. Hy groei vinniger, hy groei in so 6 maande. Maar sy raflewe sal ook sê is miskien 'n maand of 2 bietjie korter as die ander variëteite. So dit is 'n ding wat jy maar redelik vinnig gebruik, maar tog ek sien hy hou nog steeds 6 maande. En ek voel dit is heeltemal genoeg. En dit is hoe jy ook in jou mark kan inkom. Want die res van Europa, waar die Spaans bijvoorbeeld vandaan kom, voorsien dat jou ons knoffel nog groei. So, ten die tyd wanneer hulle nie produk het nie, is ons produk weer gereed. En dan kan ons dit weer opbouw. Natuurlijk. As jy vir iemand moet verduidelik, hoe proe knoffel? Wat sal jou antwoord wees? Ek wil nie op die warm stoel sit nie, maar dit sal vir my interessant wees om te hoor wat die verduideliking is. Weet jy, ek was nou nooit, my man is meer die kranige kok by ons in die huis. Is nooit gesek op dit ingestel nie, maar as jy eers met dit betrokke raak, dan raak jy werklik krities. Ek was een keer in die Kaap en ek het vergeet om vir my eie knoffel saam te vat en ek het een op die rak gaan koop. Ek het toe, was regtig een van die klaarkouse, die het ek kon sê, hoorie, maar hierdie ding het nie smaak nie, kom proei nie so nie. En ek, die ingevoerde knoffel word deur 'n proses gesit van irradiasie. Jy verloor baie van die smaak en van die geur. En dit is ook om ons dan ook het ten doel het, om die mense bewust te maak van lekker aromas, die lekker smaak, die sterktes. Verskillende knoffel het verskillende sterktes, sê maar 1 tot 10, en die Spaans val makkelijk in klas 8. Ja. Voor ek bijvoorbeeld die karoo knoffel gedoen, en vir mense voorsien wat een product maak, en hy het net bietjie te die karoo ingepas by die pesto, maar toe ek oorskakel na die Spaanse variëteit toe is dit nou bietjie te sterk. Jy weet, so, jy gaan die markies vir wie jy voorsien, en dan hang het van hulle af. Maar het is maar lekker om 'n paar knoffelhuisies by jou stoof te hê, en jy maak 'n vars nuwe knoffel. Ook en dan kan jy sit. Daar is niks wat dit bied nie. So, die eenvoudige antwoord is, dis iets wat net absolute geur tot die lewe bring. Jy het gepraat van gesondheidsvoordele. Ons almal, ek dink ons almal het 'n min of meer idee, maar lig ons bietjie in, watse gesondheidsvoordele is daar werklik wat knoffel jou kan bied? Kyk, dit is natuurlik goed vir hoë bloeddruk, enige bloeddrukvorme, hart, kankers, besliskankers, eintlik basies enige iets. Jy kan hom elke dag eet, jy kan hom inlê in 'n pikkelvorm as hy vir jou te sterk is. En mens moet net eintlik leer om hom elke dag in jou kos te sit. Dit is seker maar moeilik vir ouens wat nie so lief is vir die knoffel reuk nie, maar al wat baie knoffel eet, nader ook myself nie. Maar dit gaan ook oor ten doel dat die ingevoerde produk, weet, as jy gaan kyk, het hulle is altyd baie wit. So, hoe kry hulle daai produk so wit? Dit is moeilik om 'n ding wat onder die grond groei, so duidelik wit te kry. So, ons blyk glad nie ons produkte nie. So, daar is klaar een proses wat meer voordelig en definitief meer gesondheid is. En dan ons gebruik gesonde, organiese boerdery methodes. En dit is uiters belangrik en ons word getoets. Jy weet, voor ek 'n produk kan lewer, moet hy sekere toetse ondergaan wat kyk, hoe was die watervlakke, wat die middels is gebruik. Ek weet nie, word die ingevoerde produk regtig dan ook blootgestel aan al hierdie dinge. Ek wonder partykeer, of ek dink as ek in 'n gesprek is en mens hoor mos baie gereeld die opmerking dan, och, maar jy asem ruik soos knoffel en goed. Ek kan dit nog nooit verstaan nie, want vir my is dit 'n aangename reuk, en dit is, ja, dit voel vir my soos, asof jy net 'n goeie tyd gehad het. So, as mens kom by knoffelbedryf in Suid-Afrika, daar is versekere aanvraag. Dink jy die aanvraag hier is groot genoeg, of gaan dit maar grootliks oor die uitvoere van knoffel na die buiteland? Kyk, ons kan nie eintlik uitvoer nie, ons vervaardig te min, so dis die invoere, daar word ek kan amper sê baie knoffel van ander lande af gedamp, want hulle het baie koper arbeid, en dit maak het vir ons moeilik om te kompeteer. Ek sou weer wou vra dat die regering moet kyk om hierdie anti-dumping toe te pas, en vir ons plaaslike boere geleentheid te gee, en wat baie belangrik is, as jy 'n goeie produk het jy altyd 'n mark.
Jy gaan nie sukkel nie. Mm. Ek kan tans nie genoeg produseer vir al my mense wat belangstel in die produk nie, want daar is 'n groot, groot aanvraag. Ja. Het mens werklik, ek weet, die antwoord tot hierdie vraag is, mens het, hoe groot is die spasie, as mens nou byvoorbeeld by die huis, 'n knoffelplantjie of iets, het mens noodwendig groot spasie nodig, of is dit, dis iets wat relatief 'n klein spasie vat, om jou eie knoffel te groei, nee? Definitief, kyk, en ons allemaal weet, knoffel of enige van jou groente is nou nodiger as ooit. Ek dink allemaal begin iewers te mar, net 'n klein, ietsie in sy agterplaas of in sy tuin, of selfs in sy woonstel te kweek. En dit is heeltemal moontlik. Kyk, ek meen, hoeveel knoffel gebruik jy? Allemaal eet nie 3 of 4 huisies elke dag nie. So as jy net so 5 of 6 of 8, of maak het 10 plantjies, sou insit, maar 3 of 4 te koop, want hulle elkeen gee weer vir jou en julle plant, dan gaan jy genoeg hê vir die jaar en jy kan het self hou, jy weet, hulle vleg hulle prachtig en jy hang om daar in 'n koel donker plekje en jy uit jou eie vars knoffelkie om te gebruik wanneer jy wil. En dit is regtig bitter maklik om hom te laat groei. Wel, jy het my verseker geïnspireer om, ja, dit definitief inspirasie. As jy kan sê jou boodskap aan die knoffelverbruiker, as mens die titel dra kampvegter, dan is dit met 'n rede. So wat sal jy sê is jou boodskap aan die knoffelverbruiker? Man, ek sal graag wou hê ons moes kon kyk na baie fresh South African, weet, of 'n product of South Africa. Dis vir my belangrik om te kyk na die naspeurbaarheid en naspoorbaarheid van die ingevoerde produk. Mm. En dan ek weet, my, knoffel is net iets, is my baie diep ding. Mense dink, mense is seker simpel, dat dit vir diep ding is. Ek dink nie, is simpel nie, moet nie bekommer nie. Ja, en jy het soveel voordele, en ek sal graag vir ons met local ondersteun. Daar moet 'n mandjie in die winkel wees, wat kan sê, dis 'n lokale produk, en dis waarna ons streef, en dit is net maklik. Koop lankal. Ja, nee, dit is verseker so, plaaslike verbruik van ons produkte, en ek stem saam met jou, wat 'n mooi idee is het nie om, soos jy sê, 'n mandjie te hê, wat het net uitwys, so, hier is jou keuse, ek dink dis 'n blink plan. As mens, jy het nou genoem van, dis 'n industrie wat, of 'n bedryf wat daar nog spasie is, waar mense kan groei en waar boere kan inkom. Nou, as het kom by plaaslike knoffelprodusente, brein het vir my 'n bietjie uit daaroor, hoe dink jy kan dit lyk? Ek dink ons kan werklik produk vat tot op die einde van die lyn. As jy mooi gaan kyk in 'n winkel en jy koop miskien jou bakkie crush, baie keer, gaan kyk, lees die label agter, jy sal sien, dis dehydrated kali. So dis ons nou nie dieselfde as jou werklike direkte produk nie, dis 'n gedehydreerde knoffel uit. Ons het Grayston Seeds, is Jack, ek sal hierna ook net sy inligting vir julle gee. Hy doen al jare wat hy saad inkoop by boere en dan versprei vir mense en hy het bitter baie ondervinding. Maar ek voel, jy kan jou produk vat, jy kan jou eie crush maak, jy kan jou eie gedroogde knoffel maak. Jy weet, die knoffels wat ons plaaslik ook voorsien word, in ons sause gebruik, en jy kan hom inlê, so in jou knoffelbrode. Ek het die klomp vriendinne en elke jaar, as het nou my knoffeloestijd is, dan gee ek vir elkeen sy bonnokkie vars knoffel, en hulle kan getuig, hulle is so gelukkig elke jaar, en kyk ons hoe is die kwaliteit hierdie jaar, en hulle het hulle knoffel vir die jaar, en ek denk nie van hulle koop weer knoffel nie. Ja. Dit voel vir my asof jy iemand is wat ek in my vriendekring nodig. Wat sal jy sê is jou raad aan beginnerboere? Baie belangrik, koop die regte saad. Elke omgewing, jy kan nie 'n klein of 'n swak saad koop en dan besluit oor ek wil 'n goeie oes afhaal. Dit is baie moeilik, want jy wil jou beste verkoop, maar jy moet eintlik jou beste vir jouself hou. Ja, verseker. Om weer te plaas, jy sien, om
om dan nou die beste product weer te kry vir die volgende jaar. Dit is baie arbeidsintensief. So, en harde werk, maar jy weet, daar is so tekort aan arbeid, so dit is brood nodig, ons help mekaar in die opsig, en dis vir die mense lekker om hierdie te werk, ek moet sê, dis altyd 'n vrolike klomp, en hulle sien ding groei en werk mooi met hom, en hulle voel trots, en dis nogal 'n uitdaging, jy weet, dis nie net van ek doen hierdie werk, en ek slaan nie, dis vir hulle lekker werk om te doen, en van ek sien ook van my mense, as ek nou geplant het, dan hulle ook 'n paar dae in die tuin, so ek dink jy kweek 'n bewustheid by mense, om dit self te wil doen. Elmarie, dit is regtig baie spesiaal, en ek deel die sentiment saam met jou. Dankie dat jy met my gesels het, en jou kennis gedeel het, maar ek hoop iemand vat het, en gaan plant sommer net, hulle hele agtererf vol. Dankie vir jou tyd. Baie dankie, Mia. Dankie aan die luisteraars. Ek hoop julle kan nou baie meer knoffel plaaslik koop by ons. Verseker.